Hallo allemaal, welkom bij nog een wiskunde met Maggie video. Vandaag doen ons die vierde video in hierdie reeks en ons kyk na differensiasie vanuit eerste beginsels. So hierdie is basies wanneer jy die eerste afgeleide kry of die heel eerste differensiasie en jy gebruik nie die spesiale reëls nie, daai is vir 'n ander video. Hiersou gebruik ons 'n baie spesiale formule en ja, dis eintlik regtig dit. Die video het vier voorbeelde, hulle allemaal is min of meer eenders, so die voorbeelde in hierdie spesifieke deel van differensiaalskaalrekene kan nie soveel moeiliker word nie. Die enigste manier hoe jy hierdie moeiliker maak is deur die vergelyking moeiliker te maak. So in plaas daarvan om vir jou 'n baie eenvoudige vergelyking te gee, soos 4x plus 3, maak ons om te sê 4x kwadraat of 4x tot die mag 3 plus 2x plus 1. Soos jy kan sien, daar's baie meer x'e wat nou inkom en eksponente. Of die ander manier hoe jy dit moeilik kan maak is om vir jou vergelykings te gee met breuke. So my top tip vir hierdie afdeling sou wees om net soveel as moontlik oefeninge te doen, veral met hierdie formule, want dit is baie maklik om 'n stupid fout iewers te maak en dan verloor jy punte, so jy sal 'n metode punt kry, maar jy verloor 'n punt want jou finale antwoord is nie 100% korrek nie. So, hoe meer jy hierdie oefen, hoe meer gaan jy sien waar jy jou foute maak en hoe beter kan jy met hierdie spesifieke deel doen. Soos, en wanneer ek sê hierdie spesifieke deel, bedoel ek hierdie differensiasie vanuit eerste beginsels. So, ek bedoel nou nie, soos in die algemeen sê ek jou oefening is belangrik, dit is, maar vir hierdie een spesifiek, soos dit kan nie moeiliker raak deur 'n meer gecompliseerde woordsom nie. Dit is net, jy moet hierdie net gaan sit en oefen soos 'n robot. Dis ongelukkig dit, dis nie net oor variasie nie, dis letterlik soos jy moet oefen. Ok, wat ek genoem het is, jy het f van x, en soos ek gesê het, hierdie methode help jy om die afgeleide uit te werk. So dit is die f met hierdie streepie van x. En soos ek genoem het, hierso gebruik jy nie daai spesiale reëls nie, daai is 'n vinniger manier om te differensieer. Hierso gebruik jy jou spesiale formule. En hierdie formule moet vir jou bekend lyk, want in die vorige video het ons 'n soortgelyke formule gebruik om die gradiënt by 'n punt uit te werk. So hierdie werk presies dieselfde. Ek gaan nie weer regtig deur hierdie formule gaan en hoe dit werk en hoe ons soort van die uitgekom het gaan nie. As jy wil vir hierdie video, moet jy net hierdie formule kan toepas, maar as jy meer belangstel in hoe om dit toe te pas of hoe dit regtig iewers vandaan gekom het, gaan kyk die vorige video. Maar hoe hierdie werk is, hierdie sê vir, dis die eerste afgeleide of die afgeleide is gelyk aan die limiet van h wat na 0 toe neig. Hierdie is belangrik. En as jy nie hierdie goed so goed verstaan nie, asseblief gaan kyk die limiete video. En dit is die limiet van h wat na 0 toe neig van f van x plus h minus f van x, alles oor h. Ok, so die methode vir hierdie is, meestal jy probeer faktoriseer. So dit, wat ek nou bedoel is, jy het nou basies jou uitdrukking gevat, jy het hierdie ingesubstitueer en daai uitgewerk, jy het hierdie ingesubstitueer en jy het dit vereenvoudig. So jy vereenvoudig, dan faktoriseer jy en dan probeer jy h uitkanselleer en dan pas jy jou limiet toe. Okay, so dis jou stappe. En dis regtig die metode wat jy hier gaan gebruik. As jy nie seker is nie, moenie stres nie, ons gaan regtig 'n paar voorbeelde doen. Daar's 4 van daai, soos ek genoem het, so moenie te veel stres nie. Die ander ding wat ek net wil deurgaan, wat ek ook in die inleiding video deurgegaan het, daai soos jou opsomming video vir die afdeling, is die notasie. So die afgeleide of jou heel eerste differensiasie is dieselfde as hierdie. Dis hierdie, dis dieselfde as die. Al hierdie goed bedoel dieselfde ding. Ok, dit bedoel die eerste afgeleide. So verskillende handboeke gebruik natuurlik verskillende notasie. Die een wat ek die meeste al gesien het is natuurlik hierdie. Onthou, hierdie is nie 'n breuk nie. Dit is in die geval omdat dit die d voor dit het, soos hierdie d van y en die d van x, bedoel dit die differensiasie van y in terme van x. So ek het hierdie baie al gesien, ek wil hierdie baie gesien en hierdie. Iets anders wat ek net wil hê julle moet baie versigtig voor wees. As jou vergelyking g van x is, dan moet jy hierdie letter ook na g toe verander soos die. OK? So, jy moet net oplet wat hierdie is. Gewoonlik gee mense vir jou 'n vergelyking in f van x vorm, maar onthou, hulle kan hierdie letter enige tyd verander. So wees net baie versigtig en moenie net hierdie formule blindeliks gaan skryf nie. Onthou, jou formule moet na daai vergelyking toe toegepas word. So, ja. OK. Ons is uiteindelik by die voorbeelde. So die heel eerste een sê, bepaal die afgeleide van g van x is gelyk aan 2x minus 3 vanuit eerste beginsels. So dis hoe jy weet, jy moet hierdie methode toepas, gewoonlik self jou, dat jy vanuit eerste beginsels dit moet doen. As hulle nie dit vir jou sê nie, kan jy 'n ander manier gebruik, weer eens die reëls is vinniger. Maar as hulle sê vanuit eerste beginsels en jy gebruik nie hierdie spesiale formule nie, gaan jy nie jou punte kry nie. So, let op wat die vraag vra. So die afgeleide is die g van x is gelyk aan die limiet van h wat na 0 toe neig,
van g van x plus h minus g van x. Alles oor h. So let op, ek het my f na 'n g toe verander, want my vergelyking het 'n g gehad. Nou moet ek hierdie, waar ook al ek 'n x sien, moet ek hierdie in substitueer vir daai, en waar ook al ek 'n x sien, wel, 'n g van x is g van x, so dis die oorspronklike formule. Ok, net om op te let, so kom ons gaan doen daai, so jy hou jou limiet, totdat jy daai limiet toepas, moet nie dit nie daar skryf nie, jy moet dit altyd neerskryf, totdat jy daai limiet toepas. As dit wegval, bedoel het, jy het toegepas, en as jy dan nie eintlik in hierdie deel van die som toepas nie, verloor jy punte. Ok, so g van x plus h is 2 van x plus h minus 3 minus g van x, en g van x is 2x minus 3. Alles oor h. So al wat ek gedoen het, waar ook al ek hierdie x gesien het, het ek g van h gaan insubstitueer, en hierdie is die oorspronklike g van x wat ons hier sien. Nou gaan ek net die wiskunde doen. En dan gaan ek vereenvoudig, so ek sien hier is een plus 3, hier is een minus 3, hier is een 2x minus 2x, so ek bly met 2h oor h oor. Die h's kanselleer uit, en nou kan ek die limiet toepas, so waar ook al ek nou een h sien, wat ek nog nie uitgekanselleer het nie, sit ek die, maak ek die h 0, maar hier is ons nie een h oor nie, so die antwoord is 2. So nou sê ons daarom is die afgeleide, of die eerste differensiasie vanuit eerste beginsels, gelyk aan 2. En dis jou finale antwoord. Vir nommer 2 kan jy sien, hulle maak het nou 'n bietjie moeiliker, want hulle geef jou 'n moeiliker vergelyking. So, hulle sê, vir nommer 2, bepaal die afgeleide van f van x is gelyk aan 4x tot die mag 3, vanuit eerste beginsels, weer eens, hulle sê vir ons hoe om dit te doen, so ons weet watter formule ons moet gebruik. Tweede deel van hierdie sê, bepaal dan die afgeleide van 0.5 en verduidelik die betekenis van die antwoord. So, ek gaan nou eers hierdie deel doen. Ons gaan eerste die afgeleide uitwerk. Die afgeleide van f van x is gelyk aan die limiet van h wat na 0 toe gaan, of na 0 toe neig, van f van x plus h minus f van x, alles oor h. Okay, so wil ook al ek 'n x sien, gaan ek hierdie insubstitueer vir die heel eerste term. Hou jou limiet van h wat na 0 toe gaan, en dit word 4 van x plus h tot die mag 3 minus 4x tot die mag 3, so daar is die oorspronklike f van x. Alles oor h. En nou gaan ek net hierdie uitbrei, so ek gaan het net vinnig doen, ek gaan het nie verduidelik soos ek aangaan nie, kyk net na die wiskunde soos ek het doen. Ok, so nou het ek hierdie uitgebrei, so ek het basies hierdie term in 'n hele paar stappe uitgebrei, so nou gaan ek probeer vereenvoudig, so wat ek gesê het, jy het hierdie, jy vereenvoudig, dan probeer jy die h uitfaktoriseer en uitkanselleer, want jy soek altyd hierdie h in die noemer weg. Ok, so nou gaan ek die h uitfaktoriseer, so die word die limiet van h wat na 0 toe gaan, of na 0 toe neig, so hierdie is h wat ek uitfaktoriseer, 12x kwadraat plus 12xh plus 4h kwadraat, alles oor h, so hierdie faktoriseer uit. Nou pas ek ook my limiet toe, so waar ook al ek al h sien, gaan daai h na 0 toe neig. So dit bedoel, ek bly met 12x kwadraat oor. Dit is my afgeleide van f van x. So daarom is my f van x gelyk aan 12x kwadraat. Nou selle bepaal die afgeleide wanneer 0.5 die x-waarde is. So dit bedoel 12 van 0.5 kwadreer. En dit is, as ek het op my sakrekenaar sit, 12 maal 'n kwart en dit geef my 3. En dit bedoel dat die gradiënt van f van x by punt x is gelyk aan 0.5 is 3. Dis letterlik al wat hy bedoel. So dit bedoel ook die gradiënt van die raaklyn wat die kurwe
of wat f van x by x is gelijk aan 0.5 sny, of raak, kom ons sê raak, is ook 3. Dis letterlik wat daai bedoel. En as jy nie seker is hoekom ek die kan sê nie, asseblief kyk die vorige video, dit verduidelik al daai goeters. Maar basies f van x is 'n kurwe en as jy die eerste afgeleide kry, kry jy die gradiënt van daai kurwe by daai spesifieke punt. So as hulle vir jou hierso 'n punt gee, die x is gelyk aan 0.5, dan bedoel dit jy kry die gradiënt van die kurwe by daai punt. En as daar 'n lyn is wat daai kurwe op daai punt raak, dan is dit ook die gradiënt van daai raaklyn. En dis presies wat hulle ons hier gesê het. Ok, kom ons doen voorbeeld nummer 3. En weer eens, nou wys ek vir julle 'n ander manier hoe hulle dit moeiliker kan maak. Hulle kan vir jou 'n breek gee. En om 'n breek op 'n breek te sit, maak natuurlik die som moeiliker. So hulle sê, bereken die differensiasie van P in terme van X, so dp dx, vanuit eerste beginsels as P van X gelyk is aan negatiewe 2 oor X. So ons gaan sê dp oor dx is gelyk aan die limiet van h wat na 0 toe neig van f van p van x plus h, sien ek nou amper die fout gemaak, minus p van x, alles oor h, so ek het amper hierdie f genoem in plaas van p, en ons werk nou met funksie met die naam p van x. Ok, so die limiet van h wat na 0 toe neig van p van x van h, so dis negatieve 2 oor x plus h, minus negatieve 2 oor x, alles oor h. So nou wil ek hierdie alles op dieselfde noemer. So dit is limiet van h wat na 0 toe gaan, van negatieve 2x minus plus 2 plus h, alles oor x, x plus h. Ok, en hierdie bly nog steeds daar, ok? Jy moet nog steeds hierdie, daar hou dit nie weggeval nie. So jy kan hierdie 1 oor h uitfaktoriseer, dan word het negatieve 2x plus 2x plus 2h, alles oor x, x plus h, en dan gaan het hier aangaan. Het is die limiet van h wat na 0 toe gaan, so onthou die, van 1 oor h, vermenigvuldig met 2h oor x kwadraat plus xh. En hoekom het ek hier uitgekom, want hierdie en hierdie kanselleer mekaar uit. So nou gaan ek my limiet toepas, nou gaan ek hierdie h uitkanselleer, want ek wil van hierdie h hieronder ontsla raak, want ek wil nie hierdie hele ding met na ongedefinieer toe gaan nie. So nou gaan ek ook my limiet toepas, nadat ek daar uitgekanselleer het, so dit bedoel hierdie term gaan na 0 toe, en dit bedoel ons bly oor met 2 oor x kwadraat, as die finale antwoord. So daarom is die differensiasie van p in terme van x gelyk aan 2 oor x kwadraat. En let op, al het hierdie h in die noemer gebly, is dit nie meer 'n probleem nie, want daar was 'n ander term daar, wat nie 'n h ingehaat het nie, so alles het nie na 0 toe geneig nie. As dit net 1 h was, dan sou ons nie die limiet kon gekry het nie, dit sou ongedefinieerd geword het. So, dis net iets om op te let. Net omdat daar 'n h in die noemer is, bedoel nie jy het dit verkeerd gedoen nie. As jy kan sien dat daar nog 'n term is wat oorbly, dan gewoonlik bedoel dat jy is okay. En ek bedoel nou 'n ander term wat oorbly sonder die h, sodat nie alles in die noemer na 0 toe gaan nie. Ok, die heel laaste een is differensieër g van x is gelyk aan 'n kwart vanuit eerste beginsels en verklaar jou antwoord. As ons sê g van x is gelyk aan die limiet van h wat na 0 toe gaan van g van x plus h minus g van x, alles oor h, en ons substiteer hierdie in, kry ons die limiet van h wat na 0 toe neig van 'n kwart minus 'n kwart, alles oor h, en dit gee vir ons die limiet van h wat na 0 toe neig van 0 oor h, en dit gee vir ons basies 0. Dis die antwoord, want hierdie 0 oor 0, 0 oor h is 0. En wat bedoel die? Soos jy het nou 0 gekry. So dit bedoel, as ek 'n grafiek kyk, en ek sê vir jou g van x is gelyk aan 'n kwart, bedoel dit dat daai funksie gelyk is aan 'n kwart, soos hierdie. Dis wat ek bedoel. En as jy differensieer, bedoel dit dat hier so, soos daar is geen gradiënt nie. Hierdie is 'n horisontale lyn, bedoelende hy het geen gradiënt nie. Daar is geen verandering in y nie. So dis basies wat ek bedoel, jy het 'n reguit lyn. Want op enige punt van hierdie grafiek is die gradiënt 0. Daar is nêrens soos 'n verandering nie, hierdie is 'n reguit lyn. Soos 'n horisontale reguit lyn. En dis al wat ek bedoel. So jy kan net sê, die
uitdrukking g van x is gelijk aan 1/4 is 'n reguitlyn, 'n horisontale. Daarom is die gradiënt by enige punt grafiek 0. Ok, en dis dit, jy kon ook vir hierdie prentjie geteken het om vir hulle te wys wat jy bedoel het. En onthou dat die eerste afgeleide ook die gradiënt van 'n grafiek is, so dis hoekom ek geweet het dat hierdie 'n horisontale lyn is, want as my afgeleide of my gradiënt eerste 0 is, bedoel dit ek het 'n horisontale reguitlyn. As ek ongedefinieerd kry, bedoel ek baie keer gewoonlik dat jy 'n vertikale lyn het wat parallel is aan die y-as. Nie altyd nie. So moenie daai altyd neerskryf nie. Dit kan iets anders heeltemal bedoel, maar veral as dit gelyk is aan 0, dan weet jy as jy ook hierdie kon sien, soos as jy weet wat jou eerste vergelyking is, dan kan jy maklik sê wel, hey, hierdie was 'n horisontale lyn. Die gradiënt gaan altyd 0 wees. OK. Dit is dit. Hierdie was jou 4 voorbeelde. As ek julle iewers te mekaar gemaak het, laat my weet. As hierdie video's julle help, onthou ook asseblief om te subscribe. Ek waardeer dit baie, of 'n thumbs up of 'n comment te los net om te sê dat dit gehelp het. Enigiets van daai sal baie waardeer word. Hoop julle het 'n lekker dag en sien julle in die volgende video. Bye.